Goed, ons kyk vandag, ons maak vandag die lange hoofstuk klaar. Ons kyk na toestelle. Ons trek met ander woorde op bladsy 29 in die handboek. Ons trek op bladsy 29 in die handboek. Right. Goed. Okay. Ons kyk eers na 'n hardeskyf, ons tradisionele gewone harddrive disk. Okay, ons gebruik dit vir die permanente stoor van data en sagte ware. Nou, dis baie belangrik dat jy weet, dit word ook 'n harddrive staan ook bekend of permanente stoor. En ek nie net 'n harddrive nie. Permanente stoor staan ook bekend as bestendig of stabiele stoor, hulle noem dit ook. And just to confuse everyone, noem hulle dit ook sekondêre geheue. So hulle praat van RAM as primêre geheue en stoor permanent as sekondêre geheue. Nou as jy net gaan logies daaraan dink, maak dit actually sin. Want wanneer ek 'n Word-dokument oopmaak, waar begin dit? Dit begin in die RAM. Kyk, want ek werk mos nou daar. En dan wanneer ek dit sê, dan word dit geskuif uit die RAM uit na die sekondêre geheue, dan word permanent gestoor. Daar was eintlik saam 'n vraag wat ek gesien het, wat actually gevra het, wat is sekondêre geheue? So kom ek dit nou by gesê, dis dan ek staan in jou. Kyk, goed so jy dit weet. Nou leer ons hierdie jaar oor 'n nuwe ding. En dit is dat 'n hardeskyf optree as virtuele geheue. Wie het nou al daarvan gehoor? Het jy al daarvan gehoor? Okay, ja. Goed, so kom ek sê vir jou, wat is virtuele geheue? Kan ek gaan vir paint a picture for you. Het enige van julle al ooit op 'n rekenaar gewerk? Jy maak 'n Chrome oop, jy maak 'n game oop, jy maak 'n music player oop, jy dalk 'n pad of 'n taak of 'n ding in die agtergrond oop, en dan doen jy 'n bietjie research hier, jy doen bietjie dit daar, op die einde van die dag het jy 12 programme oop. Is daar ooit 'n stadium waar die rekenaar vir jou sê, "Hou maar werk, jy kan nou nie meer nie." Hy doen nie, nee. Maak nie saak hoe min RAM jou rekenaar actually het nie. Hy sê nie vir jou stop nie. Kyk, dis nie omdat jou RAM unlimited is nie. Dit is omdat jou rekenaar jou hardeskyf gebruik as virtuele RAM. Okay? So wat kan ek doen? Kom ons sê jy het min RAM. Kom ons sê jy het net 2 GB RAM in jou rekenaar. Dis fragment. Wat kan jy doen? Is as jy nou hier trek by 4 programme wat jy oop het. Nee, nou moet jy nou konsentreer. Die ding is nie maklik om te verstaan nie. As jy trek by 4 programme of iets wat jy oop het, en jy maak nou die 5de program oop, en daar is eintlik nie meer spasie vir die 5de program in die RAM nie. Wat hy doen, is hy skuif die eerste program wat jy oopgemaak het, skuif hy na 'n area op die hardeskyf, wat 'n mens noem die virtuele geheue. So dis soos 'n time, dis soos 'n tydelike plekhou area van die harddrive, wat 'n mens noem die virtual memory. So hy gebruik basically die harddrive asof dit rand is. Dis net moerstadig. Okay. Dis hoekom het julle al baie gesien, as jy soos die hele dag lank werk op die rekenaar, en jy maak iets oop, wat jy vrek lank terug oopgemaak, en dan vat dit lank om weer oop te maak. Het julle dit al gesien? Dis hoekom. Want hy trek hom dan weer van die hardeskyf af terug. Hy moet hom dan ruil terug na die RAM toe, want hy het hom actually gekopie na die harddrive toe. Okay. Dis hoe dit werk. Het julle dit? Goed. So virtuele geheue is 'n area op jou hardeskyf wat optree asof dit RAM is, sodat as jy te veel programme oop het, te veel files oop het waarmee jy besig is, dit actually dan vir jou basies meer RAM gee, want dit sê nie wat jy te veel goeders het, dit jy besig is om oop te maak. Kyk, maak glad nie jou rekenaar vinnig weer.
exercises. Nou, as ek nou besig met julle toets en almal vra my elke dag hoe ver is ons die teorie toets gemerk, is nou al ek baie amper vra. Maar julle praat nie in die regte woorde nie. So jou terminologie is belangrik. Wanneer ons praat van storage, dan moet jy die woord kapasiteit gebruik. Wanneer ons praat van hoe groot dit is. Okay? Hierdie bottel water se kapasiteit is 750 ml. Dis wat kapasiteit beteken. Okay? Ja, dis die kopie. Sal hom nou weer. Okay. 'n flash drive se kapasiteit is dalk 8 gig of 16 gig, afhangende van hoeveel dit is. 'n hard drive se kapasiteit is van die grootste. Kyk, daai koop jy sommer maklik vir die eerste duur nie 8 terabyte hard drive. Dis vrek groot. Kyk, onthou 1 terabyte equals 1000 gigabyte. Om tegnies te wees 1024, maar hulle merk albei reg. Kyk, goed, so grootste kapasiteit van alle stoor mediums. Hy is baie goedkoper per gigabyte as 'n SSD, wat jou ander permanente stoor tipe is in 'n rekenaar. En hy stoor jou data in jou programme wanneer die toestel afgeskakel is. Die beperkings van 'n hardeskyf is, hulle breek maklik. Het enige van julle al 'n harddrive gehad wat gebreek het? Ja, hulle gee in, né? Jy weet, hulle is nie forever nie. At some point they give in. En dan is daar goed wat al is weg. Kyk, as jy 'n harddrive stap terwyl daar besig is om iets te run op daai harddrive, dan is daai harddrive in sy glorie heel mooi. Dit is omdat daar bewegende meganiese gedeeltes is in daai harddrive. Ons gaan nou kyk na 'n prentjie van hoe dit werk. Kyk, hy het ook baie data, hy is ook baie stadig, maar net soos dat ons praat van kapasiteit, wat die regte woord is vir size, okay? Die regte woord vir die grootte van die hardeskyf is kapasiteit. Die regte woord vir die spoed van die hardeskyf is die data oordragspoed. Okay. Hy het 'n stadige data oordragspoed omdat hy meganies is. Goed. Okay. As daar fout gaan met jou harddrive, die tipe goeders wat kan fout gaan as jou stoorspasie amper vol is, hoe vind 'n mens uit of jou stoorspasie amper vol is? Jy weet hy wys partykeer so vir jou so rooi. As hy baie amper vol is, dan wys hy in this PC, wys hy so rooi. Jy kan right-klik op daai AANDRYWER, in Afrikaans is dit AANDRYWER, in Engels is dit drive. Dan kan jy sê properties, dan wys hy vir jou used space in blou en free space in grys. Dan wys hy vir jou hoeveel spasie is daar oor op jou hardeskyf. As jy dan sien, wel, ek het nou 'n probleem met heeltemal te min spasie oor, dan kan jy jou files gaan delete. Of jy kan programme gaan, kan ek dit ook delete? Uninstall, dankie. Kijk. Of jy kan disk cleanup gebruik. Sien jy, disk cleanup is sommer net hierso vir jou. In daai selfde plek nie. Disk cleanup doen goed soos om die tydelike files vir jou uit te vee, wat jou rekenaar het, tydelike internet files en sulke tipe goeders. En hy sê vir jou goed soos, hoorie, daar is 20 gig se goed in jou recycle bin. Maak jou recycle bin leeg. Het jy geweet as jy iets delete en dit gaan lê in jou recycle bin? Dan sou jy nog nie spasie gemaak op jou harddrive nie. Dit het nog geen ekstra spasie gesê nie, want dit is nog nie permanent uitgevee nie. Kijk. Goed. As jou willestelsel stadig werk en hy reageer stadig, dan kan dit dalk wees dat jou stelsel gefragmenteer is. Die probleem is fragmentasie, die oplossing is defragmentasie. Hierdie is eintlik baie belangrik. Ek wil gou hê jy moet dit vir my in nota maak ergens nou aan toe. Kom ons kyk gou hierso. Op bladsy 30. Heel bo aan bladsy 30. Maak my as jy 'n pen of 'n potlood byderhand het, maak daar aan die bokant vir my 'n nota. Probleem, dubbelpunt, fragmentasie. Oplossing, defragmentasie. Kyk. So ons gaan in 'n ander hoofstuk
weer in detail praat oor wat defragmentation is en wat fragmentation is, maar kortliks wys ek nie wat dit is, soos wat jy 'n harddrive gebruik. Jy copy en paste goeders en jy delete files en dan vat jy dit na jou vel toe om ander musiek en ander series en goeders te kry en dan wipe jy dit weer. Dan maak daar gaatjies op jou harddrive. Daar spasie dan. En wanneer jy 'n nuwe file daarop sit, dan save hy dit nie in een groot chunk nie. Hy save dit in stukkies, oral waar hy 'n spasie kry. Dan, wanneer hy daai file wil oopmaak, dan moet daai meganiese hardeskyf met sy RFP actually beweeg na die verskillende gedeeltes op die hardeskyf waar daai inligting gestoor is. En dis hoekom dit stadiger is as die data gefragmenteer is. So om dit te fix, defragment ons dit. Okay, maar interessant genoeg, dis nie eintlik nie nodig nie. Want van Windows 10 af word dit outomaties vir jou gedoen weekliks. So niemand defragment meer self nie. Dit gebeur outomaties. Jy sal sien dit staan in die handboek ook vir jou. Elektroniese stoormediums, soos 'n SSD, het nie 'n issue met fragmentation nie. Want die feit dat daar nie fisiese parte is wat hoef te beweeg na die data nie, beteken daar's geen impak as die data in blokkies gestoor is nie. Okay. So as 'n SSD kan actually nie gedefragment word nie. Hulle word geoptimiseer. Dis heeltemal 'n ander proses wat hy doen. Maar dit word ook outomaties deur Windows gehanteer. Dis iets wat jy moet doen. So jy sal sien, in Windows 10 staan daar optimize. In die vorige Windows het daar gestaan defragment. Okay. Goed. As die files corrupted files op die harddrive. So nou kan jy nie goed nie oopmaak nie, en wil glad nie werk, of jy kan die harddrive in niks werk. Dat is al 'n paar goed wat jy kan draai. Gewoonlik gebeur dit as daar 'n kragonderbreking was en daar was besig om iets te write na daai harddrive toe. So dis waar ek kom nou inkom, né? Of as jy 'n harddrive wat soos 'n external harddrive was, uitgetrek het terwyl daar actually nog data besig was om te copy, dan kan dieselfde probleem gebeur. Dis wat gewoonlik gebeur. Of as hy 'n stap wegkry terwyl hy besig is om data te write, dan kan die files ook corrupt. Okay, wat jy kan doen is jy kan probeer, right-click op die drive en sê property tools check. Dan doen hy 'n edit check. En dan kan jy probeer die drive repair. Partykeer werk dit met iets soos 'n flash drive, kom daai ding outomaties op as die rekenaar optel daar is 'n fout gewees in daai harddrive met daai flash drive en gewoonlik fix hy hom vir baie vinnig. As jy daai proses doen op 'n gewone hardeskyf, vat dit ure wat jy nou nie meer daar kan werk. Okay. Last resort. Die is nie in die handboek nie, jy moet oplet. Hierdie stuk is nie in die handboek. As jou harddrive foutief is en niks van hierdie goed het gewerk nie, en jy wil kyk, ek het nou R600 vir die harddrive betaal. Kom ons kyk, is daar nie 'n manier wat ek hom kan red nie. Jy het klaar moed opgegee en jy het klaar besef dat die data wat op daai harddrive was, kan ek afskryf. Ek gaan dit nie kan terugkry nie. Niks van daai ander metodes het gewerk nie. Dan kan jy die harddrive format. Okay? Dit is nou 'n voorbeeld van formatting van die USB. As dit 'n harddrive in 'n rekenaar is, kom volg jy 'n bietjie van 'n ander proses, maar dit bly op dieselfde prinsip. Om enige aandrywer, enige storage device te format, doen basies een ding. Hy berei die skyf voor om files na toe te kan write. So as daar iets fout gegaan het, die krag het geonderbreek terwyl daar besig was om na toe geskryf word, of wat ook al fout gegaan het, hy berei dit voordat 'n mens nou files daartoe kan write. Maar hy wipe alles wat op die harddrive was. Arme, plan. Kyk, formatting wipe alle files. Of dit nou 'n harddrive is, en of dit nou 'n foon is, en of dit nou 'n
wat ook al is. Ek het nou die dag iemand gehaal, toe gee hulle foon, heeltyd so boodskap dat hulle SD-kaart moet format, en die vrou doen dit toe heeltyd. En toe verstaan sy nie, hoekom is haar foto's heeltyd weg, wat sy sê na haar SD-kaart toe nie. Toe verduidelik ek vir haar, dis wat format doen. Format wipe. Dit vee alles af. OK. Goed, maar dit kan probleme fix. As daar soos 'n virus op 'n ding gekom het, of hy gee ernstig foute, dan is dit worth it om dit te format, om te kyk of jy die fisiese device kan red. Maar dan verloor jy die data op die device. OK. As jy baie geld het, kan jy gaan betaal vir data recovery, baie geld en baie patience. Dus as jy mag vir 'n maand, en kyk of hulle iets regkry en betaal R1000. Goed. Kyk, gaan na spesifikasies, hierdie is ook nie in die handboek nie. Spesifikasies van 'n hardeskyf, 'n gewone hardeskyf, se spoed word gemeet in RPM, revolutions per minute. Okay? Tipies was dit altyd so 5400, maar meeste van die nuus is so 7200 RPMs. Dit is hoeveel revolutions per minute daai skywe aan die binnekant actually draai. Okay? Dan, meeste moderne, dis nie internet hardware, dit is interne hardeskywe, koppel met die SATA koppelvlak. Die SATA nie, SATA. Okay? Dit is in saam met serial ATA, daar is 'n voorbeeld van die serial ATA kabel. Dit is hoe daardie interne tipe hardeskywe actually koppel. Sien jy hoe hulle dit adverteer? Hulle sê, dit koppel actually met 'n SATA interface. Kyk, dit is 'n 1 terabyte data. Ons gaan in die volgende hoofstuk leer wat is daai cache. Kyk, bekende maker van hardeskywe is Western Digital of Seagate. WD of Seagate. Kyk, is Intel ook? Intel is CPU's. Kyk. Goed. Eksterne hardeskywe. Ons gebruik hulle, want dan kan ons 'n groot hoeveelhede data rondstoor en 'n ander plek toe vat, né? Of as ons backups het wat ons wil maak, wat ons gereeld wil update, kan ons dit stoor weg vanaf 'n fisiese rekenaar af, né? As dit groot backup is wat ons moet doen. Die voordele daarvan is dat dit 'n groot kapasiteit is, lekker draagbaar, afhangende van hoe groot dit is. Dis baie maklik om te gebruik. Of as jy iets soos 'n laptop het en jy kort ekstra stoorspasie en jy het nie die kennis nie, daar's nie plek nie, jy kan nie 'n ekstra harddrive bysit in die laptop nie, jy wil nie dit afkry na 'n groter kapasiteit toe nie, dan kan jy actually op so 'n manier ekstra stoorspasie kry vir jou toestel ook. Net dit. Kyk. Goed, die beperkings daarvan, omdat dit ekstern is, maar hy presies dieselfde tegnologie as die interne een, is dit nog meer in gevaar van stampe en stote dat dit actually geskuif of gestamp of iets kan word. Ek kan nie onthou hoeveel jaar terug nou is. Ek het een keer massas foto's, digitale foto's, actually gekopie. Tussen 'n rekenaar en 'n external harddrive. Ek het die fout gemaak om dit te move in plaas van met 'n kopie. En ek het seker 200 foto's verloor, wat iemand het gestap. Van daai dag af het ek nooit weer iets dadelik gemove nie, of gekat of gepaste nie. Ek kopie dit eers, dan kyk ek dat dit die regte selfde size is, en dan gaan check ek, want daai foto's is gone forever. Iemand het die tafel gestap, daai harddrive het 'n val opgetel, en daai foto's is weg vir altyd. Wat voor die dag van cloud computing. OK, dit kan 'n external harddrive kan maak dat 'n laptop se batterykrag vinnig kan afloop. Dit gaan daaroor dat 'n mens twee weergawe kry. Jy kry 'n 3.5 inch wat 'n toegewyde kragpunt nodig het, of jy kry 'n 2.5 inch wat krag kry van die toestel af. Dis so hulle lyk. So albei hierdie is hoe internal harddrives kan lyk. Dis hoe 'n internal laptop se harddrive lyk.
Dis so 'n internal desktop se harddrive blyk. As hulle 'n internal desktop se harddrive in 'n enclosure sit en hulle gebruik dit as 'n external, is die ding so groot dat hy Eskom krag uit die muur uit nodig het en dat jy 'n USB kabel wat jy inplug om die data oor te dra. Maar as jy die 2.5 inch gebruik wat lekker klein en dun is en jy sit dit in 'n external housing, dan is al wat jy nodig het een USB kabel wat die krag gee en die data oordrag kan doen. Maar dan kan hy iets soos 'n laptop se batterykrag vinnig laat draai, want dan kry die harddrive sy power van die laptop af. Goed. Goed, flash drives. Baie lekker vinnig, ons dra ons data, ons software saam met ons copy programs en weer, maak backups. Dis lekker draagbaar, kan vinnig data toegang kry, baie groter kapasiteit as optiese media, soos DVD's of CD's. Hier is 'n belangrike ene. Bedryfsstandaard gebruik. Kom ek verduidelik vir julle wat beteken dit. Dit beteken, ek kan 'n flash drive, jy het al gesien jy kry 'n flash drive wat aan die een kant 'n micro USB het en aan die ander kant 'n gewone USB het. Ek kan 'n USB tussen 'n Windows rekenaar, ek kan 'n Windows rekenaar inplug, 'n USB inplug, 'n flash drive inplug by 'n USB poort van 'n rekenaar. Ek kan dit dan inplug by my Android foon, ook daarvan een weerkopie, en dan kan ek dit gaan ook inplug by 'n Mac rekenaar. So dit maak met ander woorde nie saak watter operating system daar is op die device nie, ek kan daai flash drive gebruik. Nie so met 'n harddrive nie. Jy geweet 'n external harddrive moet geformat word vir daardie operating system. Toe ek in die produksiewerk van gebruik het, daar almal Mac rekenaars. Toe ons external harddrives gekoop het, toe moes ons dit elke keer eers format vir die mense wat die Mac rekenaars gebruik het. Jy kan nie 'n external harddrive swap tussen 'n Mac rekenaar wat 'n Mac operating system het en 'n Windows device nie. Kyk, hulle is nie bedryfsstandaard nie, hulle is nie swappable tussen dit nie. Kyk, jy kan ook met 'n flash drive sekuriteit insluit. 'n Mens kry flash drives wat biometric security het, né? Dis obviously baie duurder, maar dis 'n flash drive wat jy actually voordat jy die data van access kry, moet jy jou fingerprint scan voordat jy die flash drive sal oopmaak, dat jy die content kan lees. Nogal cool. Goed. Die beperkings daarvan is dit kan baie maklik wegdra. Wie het nog nie 'n flash drive verloor nie? Kom ek vra so. Jy het nog nooit 'n flash drive verloor nie. Jo, jy sê dit nog nie. Jy gaan dit probeer. Ja, well done. Jo, okay. En dit is ook nogal duur per gigabyte, hè? Okay. Goed. Daar is sosiale en etiese oorwegings met flash drives. As gevolg van flash drives, hè, is daar soveel meer verspreiding van malware. Eerstens, flash drives versprei malware, want almal sit hulle flash drives oral in. Okay? Dit versprei virusse wat jy kan believe. Eerstens. Tweedens, kopie mense data wat nie aan hulle behoort nie. So jy werk by 'n maatskappy, nou verlaat jy die maatskappy en jy kopie die data wat jy daar gebruik het. Jy mag dit nie doen nie. Mag dit nie doen. Dis illegal. Of, jy weet hoe baie keer is daar gevalle, come on people, kom nou. Jy weet hoe baie keer is daar gevalle, jy sien in al die movies, hoe breek mense in en dan gaan hulle in die server room en dan sit hulle net 'n flash drive in en dan kopie hulle gaan daar goeders oor, nee. So, flash drives het dit soveel makliker gemaak om data vinnig te kan steel, want dis omdat dit so bedryfsstandaard is, kan dit op enige rekenaar inplug, dan kan jy die goeders kopie van daar af. En tweedens, omdat dit so klein en draagbaar is, mense steek dit weg in sleutels, onder in 'n koppie, wie weet waar oral kan hulle actually
daai storage device wegsteek. Goed. Kyk, nou kom ons by 'n SSD. Die handboek praat net van 'n SSD. Die proper Afrikaans, as ons gou omlaai na bladsy 32 toe, is 'n vaste toestand aandrywer, VTA. Kyk, hy is baie belangrik. Iemand wat 'n boekies hierso het, as jy so 'n boekie het, wys ek vir jou vriend op langsig, dis op bladsy 138. Hulle het daarso vir jou oulik prentjie van 'n SSD. Jy sal sien dit lyk baie soos 'n 2.5 inch hard drive. En hulle het 'n lekker lang artikel daarso oor wat 'n SSD alles het en wat hy is. Kyk, bly sommer op daai bladsy, ons gaan nou kyk na iets anders op daai bladsy ook. Wys jou vriende om jou as jy het, né? Goed. 'n SSD is 'n elektroniese alternatief van 'n gewone hardeskyf. Sy data-oordragspoed is drasties vinniger as 'n tradisionele meganiese hardeskyf, omdat hy nie bewegende dele het nie. En as gevolg daarvan kan hy ook nie so maklik beskadig word nie. So, jy kan met ander woorde dan 'n laptop wat besig is om iets te kopie heen en weer, kan jy ronddra, daar's geen gevaar dat hy kan stamp en skade kry as gevolg van die data-oordrag. Goed. Hy is ook baie meer energiedoeltreffend, so die battery sal langer hou in 'n laptop byvoorbeeld. En hy is ook stiller. So in gevalle waar jy byvoorbeeld werk in 'n recording studio vir musiekartists, sal 'n gewone hardeskyf van jy actually daai spinning optel. Waar 'n SSD sal jy nie kan hoor op die recording equipment. Maar hulle is aansienlik duurder per gigabyte as tradisionele hardeskywe. Hulle word gebruik, daai tegnologie word gebruik in allerlei toestelle, soos 'n smartphone, tablette en deesdae nie net in laptops nie, maar selfs in gewone desktops. Het julle geweet die klas B4, juffrou Marika se klas, het ons nou nuwe rekenaars gekry. Al daai rekenaars het SSD's in. Want ons het nie groot hardware nodig nie, en dit het so 'n enorme impak op die performance van die rekenaar, dat ons besluit het om SSD's in daai rekenaars te sit. So, by the way, jy hoef nie eers te sê dat 'n SSD glad nie in 'n entry-level rekenaar gaan wees nie. Dit is deesdae ook in 'n entry-level, dit is net kleintjies in terme van kapasiteit, né? Die mense is moeg vandag. Okay, kyk, daar is ook 'n voorbeeld van hoe 'n harddrive en 'n SSD lyk. Goed, kyk gou daar. Sien jy 'n harddrive met actually sulke platters wat spin teen 7200 revolutions per minute met hierdie armpie wat dan die data lees, hy beweeg heen en weer. Nou kan jy imagine hoeveel skade kry hierdie ding as jy hom dan stamp weggee. Nee? Teenoor 'n SSD wat basies lyk soos 'n flash drive lyk aan die binnekant, en hierdie blokkies is alles wat die verskillende data sy, wat hom groter en groter maak. Sien jy, dis die flash memory. Dit werk letterlik soos wat 'n flash drive werk. Dit gebruik presies dieselfde tegnologie. Okay. Alright, so hulle is heavy shock resistant en dit maak 'n ongelooflike impak op die performance van 'n rekenaar. Daar sien jy die price tag om vir jou 'n idee te gee. So 'n 1 terabyte hard drive internal van hierdie size kan ek koop vir R650. Die cheapste SSD wat ek gister kon kry op die internet, van 'n 1 terabyte, kyk jy kry baie duurder is, was R2300. So hy is omtrent 4 keer die prys. Fine. Goed. Kan ek net gou vir jou daarso sê? As jy wil hê jou rekenaar moet vinniger wees, Boshi. As jy wil hê jou rekenaar se werksverrigting moet verbeter,
dan moet jou programme geïnstalleer wees op die SSD. Dit help nie net jy sit 'n SSD in soos wat mens ekstra RAM in sit nie. OK. Ons sal nou daarop praat. Goed, optical media, CDs, DVD's, Blu-ray discs, dis waarvoor die VHS staan. OK? Goed, ons gebruik dit. Glo dit of nie, ons gebruik dit nog. Dit bestaan nog, dit word al baie uitgewys, maar dit bestaan. Dit word nog steeds gebruik om sagte ware te versprei as mens programme koop, en veral drivers, saam met 'n device. Soos as jy nou 'n muis vir een of ander specialized gaming mouse gaan koop, of 'n webcam, of 'n printer, beloof ek jou, die drivers van daai ding gaan op 'n DVD of op 'n CD in die boks wees. OK. Hulle versprei nog steeds musiek en flieks op optiese media. En die mens kan dit gebruik vir argivering. Nou die handboek sê hulle gebruik dit vir rigsteen, en ek sê nie saam nie. Jy kan gaan vir my sê, wat is die verskil tussen rigsteen en argivering nou weer? Ja? As jy dit net sit om weer Okay, luister gou die verskil te sien weer. So rigsteen is wanneer ek nog steeds my kopie op my rekenaar het. En dan maak ek 'n ekstra kopie daarvan op iets soos 'n harddrive of 'n CD of 'n wat ook al. Maar die verskil is met 'n backup is dis iets wat ek gereeld doen. Dis soos weekliks of maandeliks of something. Nou omdat meeste DVD's en CD's read-only is en nie rewritable nie. Jy kry rewritables, maar hulle is baie duurder. Dink ek dis stupid. Hoekom sal jy iets backup en heeltyd die goed weggooi? Okay, it's stupid. Daarom sê ek dis baie beter om dit te gebruik vir argivering. Argivering is wanneer jy iets afhaal van jou rekenaar af en 'n once-off copy maak wat jy ergens in 'n kas wegwerk. Ons doen dit byvoorbeeld met die vorige jare se pads en die vorige jare se eksamens. Ek het kopies van dit, ek berg dit in 'n kas, ek gaan dit beslis nie op die server hou. Right. Want dis vat baie spasie, maar ons gee dit, ek gaan dit beslis nie op 'n external hardware site nie. Dis baie duur, nee? Ek gaan nie R900 betaal vir 'n external hardware en dit werk nie. Dit sal stupid wees. Right, ek gaan eerder 'n cheap CD of 'n DVD gebruik. So die voordeel is dit baie lae koste. Jy kan 50 DVD's kry, blank DVD's, dis so R140. Die ander voordeel daarvan is, dis 'n lees-alleen media. Wat beteken, byvoorbeeld met ons, met die eindeksamens, matriek eindeksamens, mag ek nie julle files submit op flash drive nie. Ek moet dit submit op CD. As gevolg van die gevaar van virusse met flash drives. As dit op 'n CD is, kan die plek waar die files oopmaak nie geïnfect word nie. Kan, so dit is 'n read-only media, dis wat hom veiliger maak ook. Goed, en dis bedryfsstandaard gebruik, so hy werk weer eens op enige tipe stelsel. Die beperkings daarvan is, sy data toegang is baie stadig, hy word baie maklik beskadig. Ek weet nie of enige van julle al 'n CD of DVD gesien het wat in die son gelê het nie, in die kar, wat skade gekry het, nee, kry baie maklik skade. Sy kapasiteit is nogal klein, 700 megabyte vir 'n CD, dis soos een episode van 'n series, nee? 4.7 tot 8.5 gigabytes vir 'n DVD, afhangende van of hy single layer of dual layer is. En selfs van 'n Blu-ray, 25 tot 100 gigabytes maksimum van 'n Blu-ray is, afhangende van of hy single of dual layer is. Goed. Wie van julle hierso hande opgehou? Wie hierso het al 'n DVD geraad? Soos geskryf na 'n DVD toe. Wie het data gekopie na 'n DVD toe? Jy het al gesien hoe doen mense. Okay, so paar van julle. Dit is 'n booster mission, nee? Dit is nie soos op die se
kopie na 'n flash drive toe nie? Okay, ja, ek sou hierdie sê, ek het al probeer, maar ek het nog nooit reg gekry nie. Kan ek julle gou ietsie vertel, né? Elke jaar voor die eindeksamen is daar opleiding vir die RTT-onderwysers oor hoe om dit te doen, sodat ons julle eindeksamen files kan succesfully submit. Okay, dis nou nie asof dit so rocket science is nie, maar omdat dit iets is wat mense nie algemeen doen, nie vergeet hulle om dit te doen, want dit is 'n complicated process. Dit is nie so straightforward soos om 'n flash drive te raai doen. Okay, so dis glad nie so intuïtief soos om te stoor op 'n flash drive. Plus, baie rekenaars, nie net laptops nie, maar actual rekenaars word verkoop sonder DVD drives. Julle ook my nou. Sê gou vir my, eerstens, as ek 'n Blu-ray disc player in my rekenaar het, sal ek 'n CD kan oopmaak? Nee. Ja. Dis backwards compatible. So CD is die swakste, so dan sal ek nie 'n DVD en 'n Blu-ray kan oopmaak nie. Blu-ray is die beste, so ek sal 'n DVD en 'n CD kan oopmaak. Okay. Wat gaan ek nou doen met daai driver wat ek gekry het saam met my gaming muis, maar my nuwe fancy rekenaar het nie 'n DVD drive nie? Hoe gaan ek nou die drivers kry van daai? Download dit van die manufacturer se website af. Okay. In 'n vraestel, luister gou, dis belangrik. In 'n vraestel van die eindeksamen verwag hulle vir jou om te sê waar op die internet. Jy kan net sê download van die internet af. Jy moet spesifiek wees en sê, jy moet na daardie maatskappy se webtuiste toe gaan en dit daar aflaai. Okay. Baie games is ook beskikbaar op die vervaardiger se website. So jy moet sê waar, ja. Okay, daar's net vir jou 'n idee. Dit is hoeveel CD's pas op daai een SD-kaart. Nee, crazy. Hoe ons storage al verbeter het. Ons storage technologies. Okay, kom ons kyk gou na die volgende. Op die media, as daar nog foute is daarmee, dis moontlik dat hulle kan vuil wees, maak hulle net skoon. As hulle gekrap is toe, dan sou sê jy kan dit nou maar weggooi. Jy gaan dit nie meer gebruik nie. Dit kan weer hitte of koue beskadig word. En as jy nie 'n optiese aandrywer het nie, dan kan jy actually, ek het tannie wat baie spesiale programme het, wat jy nie weer die nuwe programme noodwendig gaan koop nie. En daardie programme kan jy ook nie download nie. So sy moes actually 'n external hard drive koop toe sy 'n nuwe laptop gekoop het. Jy kan dit koop vir so R300-400 ekstra, nie baie nie. Dan koop jy actually 'n external hard drive. En as jy iemand ken wat 'n external hard drive het, dan neem jy net by hulle. As jy ou DVD's of ou CD's het, jy wil kopie. Goed, of jy laai dit nou van die internet af, jy sê spesifiek van waar af. Okay, nou kom ons by geheuekaarte. So jy kan gou daar kyk in jou boekie bladsy 139, daar's 'n oulike prentjie daar in die middel van die bladsy, 'n SD-kaart. Dit staan vir Secure Digital Card. Dit is 'n small memory card wat gebruik word in mobile devices, also in cameras, videokameras of in gewone kameras, nee. Dit is net een tipe. Daar's baie ander tipes, so. Hierdie is nie in die handboek nie, so dan moet jy weer mooi oplet. Goed, so geheuekaarte gee vir ons ekstra spoorspasies in ander toestelle soos smartphones of digitale of videokameras. By the way, jy kry verskillende klas memory cards. Soos jy kort partykeer vir spesifieke goeders kortjies soos 'n klas 10 kaart. Klas 10 is die beste, omdat ek dit laas gecheck het. Jy kry ander tipes behalwe SD en micro SD is dieselfde tipe, byvoorbeeld 'n CF en 'n MMC. Okay, die voordele daarvan is, as jy een koop, kom hy gewoonlik so met 'n adapter klaar. Ek weet nie of jy dit al gesien het nie. As jy 'n SD-kaart koop vir jou foon byvoorbeeld. Wat dit lekker maak vir iets soos 'n selfoon, is dit gee vir jou vaste addisionele spoorspasie. Eerder as om byvoorbeeld 'n flash drive wat so 'n funny adaptertjie het.
actually dit kan gebruik. Jy het jou vaste ekstra stoorspasie en jy kry nogal groot kapasiteite wat beskikbaar is in daai 64, 132 gigabytes, nogal groot stoorspasies. Okay. Dit raak ongelooflik maklik weg, want dit is so piep klein is, so dit vreeslik mooi oppas. Dis seker van al die storage medium is dit die heel kleinste, né? Klein as 'n flash drive. Draak verskriklik maklik weg. Algemene lekker vraag wat hulle daarvan hou om te vra is, hoe kry jy dan die data van hierdie dingetjie af na jou rekenaar toe? So, jy gaan of dit met 'n USB-kabel via die toestel moet doen. So as ek klaar gerekord het hier, dan vat ek hierdie GoPro en ek plug hom in met die USB-kabel na my rekenaar toe en ek kopie dit na my rekenaar toe. Want ek het nie 'n card reader nie. As jy 'n card reader het, dan kan jy die card reader gebruik. 'n Card reader is of 'n alleenstaande card reader wat of lyk soos 'n USB of so ene is wat klopgoeders het, of hy kan ingebou wees in 'n rekenaar, veral in laptops. Dan kan jy actually daai SD-kaarte sommer klaar so inplak. Jy kry printers wat ook 'n ingeboude card reader het, wat jy byvoorbeeld 'n digitale kamera se SD-kaart direk in die printer kan inplak en dan dadelik foto's vanaf dit print. Dat jy nie die hele proses moet te gaan om die eerste kopie na die rekenaar toe en dit dan eers kan print. Goed. As jy moet besluit oor watter storage jy moet koop, sal 'n paar goed met jouself moet vra. Hoe groot harddraai het jy nodig? Dit hang alles af van watter tipe goed jy daarmee gaan doen. As jy nie actually 'n entry-level harddraai is vir enige iemand genoeg, tensy jy iemand is wat computer games speel, videos edit, of jy massive media collections het, soos movies of baie musiek, dan gaan jy meer storage nodig hê. Jy moet kyk, het jy actually 'n optical drive nodig? As jy dit nie nodig het nie, moenie jou besluit maak van watter rekenaar jy gaan koop gebaseer daarop nie. Koop net 'n printing external. Okay? Jy kry baie keer 'n beter deel as wat jy dan gaan soek vir 'n laptop wat spesifiek DVD drive nog het. As jy 'n goeie internetkoppeling het, jy die meeste van die tyd nie nodig nie, tensy jy spesifiek ou DVD's het met software of CD's met software het wat jy actually nog wil gebruik. As jy nie optiese skywe moet skryf nie, dan het dit ook nie nodig. En dan laastens, het jy 'n SSD nodig? Ja, almal, ja. Kyk. Jy soek 'n SSD, glo my, jy soek 'n SSD, dit maak jou rekenaar se werksverrigting so lekker vinnig. Maar jy moet dit reg gebruik. As jy 'n SSD net gebruik om jou movies op te save, dan gaan ek jou oorveeg gee, want dit is stupid, you're wasting it. Okay? 'n SSD moet gebruik word om jou programme op te sit, soos om jou Windows op te installeer, of om jou games op te installeer. Want 'n SSD het vinnige data toegang. My rekenaar by die huis het 'n SSD in, ek sit my rekenaar aan en my boude is nog keers op die stoel, dan is my rekenaar klaar, dan is ek klaar met Windows. Dit is verskriklik. Kijk. Goed. Nou kyk ons bietjie na nuwe tegnologie, dis baie lekker. Ek wil gou vir julle 'n videoetjie wys van dit. Ons sal volgende week dan bietjie in detail kyk daarna. Ons gaan kyk na virtuele en vergrote werklikheid. So, jy kan vir my gaan kyk in jou handboek. Ons gaan die kommunikasietoestelle skiep, want ons gaan dit in detail doen wanneer ons die internet hoofstukke doen. So ons kyk nou bladsy 35. Ons gaan gou kyk na die virtuele en die toegevoegde werklikheid. Toegevoegde werklikheid word baie keer vertaal as vergrote werklikheid, ander kere as toegevoegde werklikheid. Hierdie tegnologie gebruik 'n kombinasie van verskillende hardeware en sagteware en dit het allerlei toevoer en afvoer nodig vir jou om 'n realistiese ervaring te hê hiervan. So kom ons kyk nou gou hierso, gaan vir jou 'n video speel.
Virtual reality and augmented reality. They kind of sound like something you need a drug counselor to get through, don't they? But in fact, they're the hottest two technologies going these days. Let's learn about them so we can compare and contrast what each of them does so they wow you instead of overwhelm you. Augmented reality is when you look at the real world, but it's augmented with additional information or graphics in your view. Now, key to this AR concept is that the things are indexed to a location. That means they occupy a relevant place in your view, as opposed to moving with your gaze as you turn your head. And in many cases, you can interact with those visuals that are augmenting your view. AR can be had via a phone and one of the many AR apps out there, or for higher performance, you use dedicated AR glasses. Know that AR is increasingly being referred to these days as MR, mixed reality. It's part marketing term and part acknowledgement of AR's ability to augment the real world while also bringing in unreal elements. Glasses that augment your view without being indexed to a location and space are better referred to as connected head-up displays. Now, Google Glass was the infamous standard bearer of that sector, but more recently, Vuzix has shown their pending Blade, an impressive set of head-mounted displays that include integration of Amazon Alexa to help you drive what's displayed via voice. Virtual reality is when the world you're standing in is replaced with a virtual one. With some of these, everything you see and everything you hear is replaced with something computer generated. Now, the world that takes you to can be very naturalistic, actually, or extremely synthetic and fantastic. VR, you're surrounded in 360 degrees and the space is three-dimensional. Now, in its most ambitious forms, VR places are also navigable, as you can move through them and use your hands to manipulate things within them. VR can be done as simply as sticking your phone in a literally cardboard head mount or a little more upgraded plastic holder, but the attention these days is mostly on real-deal head-mounted displays. Until recently, these were quite cumbersome and always tethered to either a game console or a high-performance PC. But more recent versions acknowledge that tethering is going to be a non-starter for a lot of users, and instead the new headsets build the electronics into themselves or maybe into a small companion processor you wear on your belt for a pseudo-cordless experience. The bottom line on AR or VR is that you really have to experience it to understand it and appreciate it. It's very hard to read an article or look at a video like this and understand the impact of these. They aren't like a lot of other technologies. The good news is you've got plenty of time. Both of these are pretty green and have a long way to go before they hopefully merge into a pretty smooth continuum of abilities, whereas right now it can be a little hard for the average user to knit them together, let alone find a use case that makes sense to them. Het hulle so 'n klein stukkie oor virtual reality. Okay, ek gaan nou nie die detail definisie en alles deurgaan nie. Maar kan ek net gaan praat, so enigiemand hierso wat 'n virtual reality headset het, nou nie die diergoeders soos Oculus Rift nie. Soos 'n Google kaart of 'n Samsung Gear of something. Okay, kan ek julle praat net gaan nou kyk my bly. Ek het self 3, so as ek dalk nog so 'n paar ekstra kan kry, kan ons dalk in die klas 'n bietjie daarmee speel. So ek wil net julle wil gesels wat nou weer hê. Okay. Goed, so virtual reality gaan oor dat dit heeltemal virtual is. As ons kyk na hierdie voorbeeld hier so in die handboek op bladsy 166. Dit is 'n simulated environment. Het julle al gesien van 360 grade video's op YouTube wat jy actually so kan rondkyk, né? Nou as jy daai wil virtual reality maak, kan jy daai in 'n headset insit en dan kan jy actually so rondkyk. Dan is dit asof jy binne in die video is. Dan kry jy baie fancy experiences waar jy actually met goeders daar binne in kan werk, soos fight en games speel en sulke fancy goeders. Okay. Nou die een wat ek spesifiek wil hê jy moet dan kyk, wat regtig seker die ene is wat die grootste impak op ons wêreld gaan maak, is op bladsy 187 in die handboekie. En dit is augmented reality. Wie van julle gebruik hierso Snapchat filters of enige tipe filter as jy foto's neem aan sit jy vir jou oortjies of 'n neusie of 'n daai goedjies. Jy weet nie waaroor ek praat nie. Dit is augmented reality.
Dit is klaar augmented reality. Daai wat jy doen, is klaar 'n vorm van augmented reality. So augmented reality is wanneer jy enigsins iets byvoeg by die realiteit. So as ons hierso kyk in daai handboekie sal jy daarso sien, beskryf hulle vir jou wat dit is. Dit is wanneer jy kry goeie soos die HoloLens. As jy nou baie geïnteresseerd is in hierdie jy gaan oplees die HoloLens. Dis incredible. Basis wat dit is hulle doen goed soos surgeons kan actually terwyl hulle besig is met 'n operasie hierdie fancy brille opsit en terwyl hulle besig is met die pasiënt kan hulle inligting sien soos presies op die spine waar was die besering. Sodat hulle baie meer precise incision kan maak. En hulle kan dadelik inligting hierso in hulle peripheral view klaar sien oor die hoeveel weeg die pasiënt en allerlei key stats en goeders oor die persoon. Of as ons dit vat na sy eenvoudige vorm toe, het enige van julle Pokémon Go gespeel of speel dit nog steeds? Okay? Dit is soos 'n game waar jy actually die regte wêreld sien. So jy gebruik jou actual camera, jy sien die regte wêreld. Maar jy sien nie met jou oog so nie, maar as jy hier jou kamera kyk, lyk dit of daar een of ander Pokémon is in die hoek. Okay? Dis nog 'n voorbeeld. In Brittanje, by die grootste lughawe, London Heathrow, het hulle 'n app soos dit ontwikkel om jou te help deur die hele lughawe stap. So as jy aanwysing soek, maak jy die app oop, jy wys die app waar jy is en hy wys jou actually waar om te stap. Net met jou kamera te kyk waar is jy, kan dit vir jou wys waar om te stap. Okay, ons praat volgende week verder daaroor.